Goeiedag Graad 7, ons is in die week van 7 tot 11 juni. Ek kyk hierdie week na die predike tabel. Dit is redelijk belangrike werk, want dit is een groot deel van jou examenvraag. So jy gaan baie mooi met oplet. Ek het vir jou een slideshow saamgestel met al die inligting oor die predike tabel. En dan sal ek dageliks vir jou die huiswerk opsit vir die week. Let wel dat jy dinsdag een formele klaswerk skryf oor siere en basisse en jy moet hom asseblief vir my inhandig voor die 9de juni, dit is woensdag. Jy kan hom of vir my e-mail en as jy nie kan e-mail nie, is jy welkom om by Tannie Sonja in te gee in die kantoor net voor 12 uur woensdag die 9de juni. Goed, kom ons spring weg en ons kyk bykie na die predike tabel. Goed, my eerste vraag is, wat is die predike tabel van elemente? Die predike tabel is 'n klassifikasiestelsel. Dit kategoriseer al die elemente van materie en materiale in die wêreld wat opgemaak is. 'N element is 'n suiwerstof wat nie verder afgebreek kan word nie. Maar 'n verbinding verskyn glad nie op 'n predike tabel nie. Dis soos byvoorbeeld water. Water is 'n verbinding tussen waterstof en suurstof. So water is dis 'n verbinding en nie 'n element nie. Maar waterstof is wel 'n element want hy is in sy suiwerste vorm. Nou elke element het sy eie naam, chemiese simbool en eie blok in die periodieke tabel. Nou hieronder het ek vir jou prentjie, ek het letterlik een blokkie uitgehaal in die periodieke tabel om vir jou te wys hoe dit werk. Hierdie blokkie wat ek uitgehaal het, het 'n hoofletter C in die middel, 'n 6 aan die bokant en dan 'n 12,011 aan die onderkant. So dis een blokkie in die periodieke tabel. Nou die hoofletter C is altyd die chemiese simbool wat dan ook die element voorstel. In hierdie C stel dan in die periodieke tabel koolstof voor. Dis die element vir koolstof. Maar hy kan ook 'n hoofletter hê met 'n klein lettertjie, soos byvoorbeeld die hoofletter B met die R. En dit stel die element brom voor. So die element of die chemiese simbool sal altyd in hoofletters wees. En as daar 'n klein lettertjie is, as daar 'n tweede letter is, is dit die klein lettertjie. Dan die twee getalle. Die boonste getal, die 6, is die atoomgetal en die onderste getal, die 12,011, is die massanommer van hierdie element. Goed, dan kyk ons in watter kategorieë word elemente voorgestel. Nou daar is presies 3 kategorieë. Die eerste een is die metale. Nou die metale is gerangskik in die middel en aan die linkerkant van die periodieke tabel. Dit is al jou groen blokkies wat jy sien. Die tweede groep is die semi-metale. Nou die semi-metale is gerangskik in die gebied tussen die metale en die nie-metale. Dit is die paars blokkies wat jy sien wat min of meer zigzag afloop. En ons laaste groepie is die nie-metale. Dit is al die oranje blokkies wat jy sien, en dan met 'n afsondering, hierdie stoksiel wat hier alleen bo in die linkerkant sit, wat waterstof voorstel. So ons elemente word in 3 kategorieë geklassifiseer, metale, semi-metale en nie-metale. Goed, nou kyk ons na die periodieke tabel self. Nou die periodieke tabel word in 'n rooster met horisontale rye en vertikale kolomme gerangskik. Die rye stel die periodes voor en loop horisontaal en die kolomme stel die groepe voor en loop vertikaal. As jy na my groen pijltjies kyk, dan wys ek vir jou die groepe. So al hierdie wat afloop is die groepe en hulle loop almal vertikaal af. So die groep sal die vertikale gedeelte voorstel. Die periodes is my geel lyntjies
en hulle stel dan die priores voor wat horizontaal loop. So as jy kyk, gaan ek vir jou sê, waterstof lê in groep 1 en in priore 1. Dan weet jy dat het waterstof is. Maar as ek vir jou sê groep 1, dan weet jy hy loop hier af, maar priore 2, dan weet jy dis Li wat lithium voorstel. As ek nog een voorbeeld kan gebruik, sê ek vir jou groep 2, dan weet jy dis groep 2, want hy loop vertikaal af, maar ek sê vir jou priore 3, dan weet jy dis Mg wat magnesium voorstel. Ek hoop jy voel somme baie slim en volleerd, en dat die inleiding tot die periodieke tabel vir jou ietsie meer geleer het vandag. Vir morgense formele klaswerk op 8 juni, moet jy asseblief die eienskappe ken van sure en basisse. Jy moet ook weet wat is onafhanklike en afhanklike veranderlike, as ook die konstante wat jy nou al ken van al die eksperimente wat ons gedoen het. Jy moet ook die verskillende indikators ken en hoe ons hulle gebruik, soos bijvoorbeeld rooikool, die gewone tee, lakmoes en litmuspapier. Ek herinner jou weer, jy moet asseblief jou formele klaswerk inhandig die 9de juni voor 12:00 vir my stuur op my e-mailadres wat ek hier vir jou gee of dan by tannie Sonja inhandig as jy nie dit vir my kan e-mail nie. Geniet jou week verder en hou dan dop vir die huiswerk wat ek gaan opsit.